Hallo en welkom hier so by Farmspace. Kwaliteit trekker en implement veiling Sonder Grense. So dan vir julle twee balers vandag, 21270 Krones 2015, 2017. Kom ons check 'n bietjie hoe lyk hulle van die begin tot die einde. Right, so eers het ons die 2015 model. Nou hy het omtrent so hier tussen 80 en 85.000 bale gebal. Ons het dan nie die monitors wat ons kan aansit nie, hulle lê in die stoor, maar hy kom met sy volle monitors, alles werk. Hierdie balers kom nou uit die land uit. Hulle het hierdie jaar omtrent so die helfte gedoen van wat hulle gewoonlik doen, net as gevolg van al die reën en al die dinge, so hulle was almal deurgegaan die hele lot. Hulle kom soos wat hulle uitkom in die land uit. Al twee balers het nog gebal, basies skoon gemaak en hier kom trek. So nee, die ou wat met hulle werk het my gesê, okay, right, so min of meer 85.000 en so 65.000 bale op die 2017 model. So ja, kyk uit, ons gaan doen hierdie baler en dan gaan ek oor na die ander ene toe. So die eerste ding is, as ons kyk hier so by die pick-up, die tande lyk nog 'n redelike goeie kondisie. Ek het gevoel hierso, daar's nie enige noemenswaardige speling op die piste en daai tipe van dinge nie. Jou bearings en daai goed, en nie, so hy voel redelik alright. As jy langs die kant van die baler kyk, het jy hulle sê die sprockets en daai goede, net die oopmaak gou. Julle kyk, jy kan sien hulle het 'n bietjie gewerk, maar hulle is dan nie, ja wel, ek sal dalk 'n bietjie kyk na net om ja, ek sal, as dit my baler is, sal ek daai sprockets vervang. Ek dink hulle gaan vir jou moeilikheid gee hierdie ene veral in die seisoen wat kom. En dan kan julle sien hierso, hulle het al bietjie gewerk hierso, hierdie tensioner of daai tensioner. Daai ding van die sprocket, hy is al gefiks daarso. En dieselfde met hierdie armpie wat hierso kom, daai hydraulic storie, hy is al gefiks daar. Right, dan op hierdie aandrywing kan julle sien daarso, ek sien op die ander baler ook, dit lyk of hulle hom versterk het hierso. So hy's definitief is daai nie, kom nie so die fabriek uit nie, so hy's definitief daarso versterk. Ek het dit op die ander baler ook gesien. So dit is waarskynlik maar 'n issue op hierdie balers. Dan uit kom ons sê 'n tyre oogpunt uit. Jy kyk omtrent so hierdie regterkant se tyres, ek weet vir voorstes is beter as die agterstes. Nee, ek sal sê dan so 30-40% op die tyres. Hulle kan nog so seisoen of wat hulle kan deurdraf. Vir die wat die tou sien, die tou kom nie saam met die baler nie, net vir in case, en dit sal so duur. Jy kan amper die tou op sy is amper dieselfde werd as die baler. Dan is hom dan nie heeltemal nie. Right, dan hierso by die binders, by die naalde en goede. Naalde lyk nog redelik mooi. Jy sien hy het so 'n bietjie plekkies hier waar hy skuur daar. Niks ernstigs nie, solank hy op die einde van die dag deurdruk en bind en al die nommers, dan loop hy reg. So daar is nie veel om te rapporteer daar nie. Dan hier in die regterkant, julle kan sien hierso by waar die balkamer basies begin. Daar is jou stamper. Nou hier is waar jou stamper bearings hardloop. En hy het al 'n bietjie, ek kan sien daar is al 'n bietjie slytasie aan hierdie kant. Ons sal nou sien hoe lyk die ander kant. Wat goed is daarom, hierdie beam wat hier hardloop, hulle is geneig om hierso te kraak ook. Hierdie kant is solid. Daai beam is ook redelik mooi. Daar's nie plekke waar hy gefiks is en so voort. So ja, die regterkant van die baler, dit is basies hoe hy lyk dan. Ons sal nou kom maar bo by die binders en al die goede. Daar is jou balkamer. Ek sê hy het daarom al 'n bietjie gewerk, maar hy lyk actually nie te bad nie. Die slytasie op hom is regtig nie baie, so baie nie. Die goeder sit ten minste daarom, hulle kan nog gaan na 150.000 bale. Ek weet van die balers wat actually al 200.000 bale op het, so jy kan vir hom nog redelik stoot. Ok, dan aan die linkerkant van die baler, as ons hier omgaan,
tyres net sê, jy sien hy net 'n bietjie slytasie op, so hy's en dieselfde aan die voorkant, die ene, lyk 'n bietjie ouer as die regterkant is, ek weet nie hoekom nie, maar net 'n observasie. En ek het hierso gou kyk. Alright, so hierso is waar hierdie berings hardloop van die stamperbering. Jy kan voel hy het is 'n bietjie gesluit hier, maar hy lyk beter as die ander kant. En hy het nog hierdie dingetjie op daar wat nie aan die ander kant is nie, want ek wonder hoekom dit is. Nie 100% seker daar nie. En hierdie beam is solid. As daar kyk, hierso het hy wel, daar is 'n bietjie van 'n kraakie op hom. Lyk of hy dalk al in die verlede so 'n bietjie geswys is daarso. En dan kom ons net gee by die dryfbesigheid hiervoor. So, my gedeelte van die aandrywing lyk nog mooi, maar wel hierso kan julle sien, daar is hy al 'n bietjie, maar is net die dop, wat hom net 'n bietjie daarso vang met die welder. En verder lyk hy vir my heel alright. Nou kom ons kyk gou daar agter by die binders, en dan ja, so kyk hoe lyk die ander ene. Right, so hierso het ons die binders, die double knotters wat hier op is, so julle net mooi wys, hulle lyk daarom nog redelik mooi. Alles wat ek kon gevoel het aan hulle, aan die bakkies en al daai dinge, lyk daarom nie te versmaai nie. Selfs met die hierdie ratte gewoonlik, wie mos nou nie, hulle moet nou chipmerke en al daai tipe van goeders in nie, so ek sê die balers het daarom kom nou uit die landtyd, hulle het gebaal, is nie asof hulle net hier kom trek is nie, hulle is soos wat hulle gewerk het. So, okay, kom ons gaan om, dan kyk ons na die ander ene, daarso, die 2017 model. Alright, so, nou het ons die 2017 model 1270 Krone, hy het so 65.000 bale give or take gedoen. En niks snaaks wat ek kan rapporteer op die pick-up nie. Daar is so 1 of 2 tandjies wat missing is, en niks ernstigs nie, kan hulle maar net vervang. Dis gelukkig die goedkoop goede. Nou, as ek julle sien, also wat kort daar. En sy feederhouse lyk goed. Die flights op die intrek okkertjies is nog mooi. Niks om te snaaks om te rapporteer hierso nie. Dan as ons hier onder sy vlerkloop inkyk, hier kan julle sien, daarso het hy al soos hulle shot reggemaak. En ek wil net weer eens vir julle wys hierdie kant op hierdie aandrywing, daarso het hulle selfe plan gemaak as ander kant. So 'n bietjie vir 'n kraakie daar het, maar ja, dit lyk of dit 'n probleem is op hierdie balers wat hulle dan nou makeshift oplossing gekry het wat dan nou hierdie probleem uitsort. Okay, nou kom ons kyk hier in, dat ek julle 'n paar goeders hierso wys. Kom ons begin sommer hierso by die naalde. Jy sien op die naalde, hy het baie minder geskuur as wat die ander ene het. En dit is eintlik altyd 'n goeie teken as die goed dan 'n bietjie beter opgelyn is. En daarso is jou, jy kan sien ook daai wielietjies van hom. Hy het definitief minder gewerk as die ander baler. Wat ek vir julle wel kan sê is nou hier op hierdie beam wat hier opgaan by die balkamer. Daarso het hulle hom al gefiks. Jy kan sien dat hulle shot wat hulle hom geweld het daarso, selfs aan hierdie kant. So hy het al daai gedeelte wat bietjie gekraak het. En dan by jou stamperberings, jy kan definitief voel die balkamer het minder slytasie, of as jy hom hier
verlei definitief minder slytasie op as die ander ene, en ja, selfs met wat hy deurkom na die agterkant toe. So okay, daar is jou stamperbeerings. Net vinnig kyk hier op wat ek nog kan raak sien terwyl ek hier is. Ek het hom al deurgekyk voor die tyd, maar ek kan net seker maak ons kom daarom by alles uit. Right. Okay, nou as ons net so vinnig hier by die balkamer dan hier kyk, kan julle sien. Daar is julle balkamer, vir dit wat jy van hier af kan sien met die kamera. Hoop dit is redelik genoeg. En dit lyk daar is daai haai tande van hom, maar dit lyk of hy een mis daarso. Net geseker maak op die ander of hulle 5 het. Nee. Dit is 4. So, sorry, is iets wat ek nou raak gesien het, net seker maak. Ja, okay. Jy sal sien daai ene daar aan die ander kant, my vinger hier reg kry daar. Daar het hy sy 5 tuintjies, en hierdie ene sien ek het 4 daar so. Ek is seker of hy ding net opgetrek is of waar is hy. Presies nie, ons sal nou opklim. O, nee, is daar so. Sorry, hy is daar, hy is net op. Okay, so no problem, die ding is daar. Enigste ander ding is hierdie spring wat hier aan die agterkant is. Jy sien daai spring het gebreek, so hy moet vervang word. En dan hier aan die linkerkant, julle sien hier op hierdie beam, hy het al gekraak hierso en hy is definitief versterk wat hulle hom reggemaak het hierso. Selfs daarso by die balkamer. So daar is hulle 'n bietjie gewerk in hierdie baler wat dit aan betref. En die, ons kyk aan die voorkant. So hierso, julle sien daar is nog soos dat hy van sy ma afkom. Geen probleme daar nie. Selfs daai housing, hy het nie, hulle het by ander een was 'n bietjie geweld daarso. Hierdie kant lyk 100% reg. Right, so ek dink dit is omtrent, daar is net jou computerbox en al die goeders, het hulle om daarom toemaak, daar 'n bietjie vir reën en al die lekker nommers. Kom ons gaan kyk gou daar by die binders en ons sien of daar enige iets snaaks is. Okay, so wat ons hier oopmaak en ja, daar is nou daai enetjie wat in die odd one out is hierso. Net die loop kyk dis. En daar is jou by jou binders weer eens, ek het al die goeders deur vir die bakkies voel nog goed. Daar is nie issues rondom hulle nie. En so ek weet sê die goeders kom van die land af. So enigiets wat julle dalk daar sien wat ek dalk mis, ons gee net vir julle so 'n mooi overview op die einde van die dag. Ja, ek daai mooi sien en waar is net waar die tou feed deur trek. So right, dit lyk alles goed. Niks snaaks hierso nie. Mystery van die missing haai tand opgelos, waaroor ek baie bly is. Vir 'n oomblik gedink hy is weg. Oep. Right. So. Dit is dan die 2017 1270 Krone baler. So weer eens, hy het so 65.000, 85.000 op die 2015. As julle belangstel in finansiering, kom met ons in kontak. Ons kry julle met Auction Finance in verbinding en dan sort hulle julle uit. As jy jou trekker nog wil lys, jy het nog tyd tot die 1 Februarie toe. Dan maak ons hierdie besigheid toe. En dan moet ons net al die video's klaar kry en al die lekker nommers. So ja, ons sit vir julle die linkjie bo, Sonder Grense veilings. Kom met ons in kontak en dan lys ons jou trekker op Kwaliteit trekker en implement veiling 21 tot 24 Februarie.
Ek kan nou al offisieel sê, ek dink die grootste equipment veiling van 2022. Van Farmspace af, tot volgende keer. Groete.